Etienne, ek moet sê, pad hier na die Suidooster het ons verskriklik gedruk op die pad. Ek dink is wel paslik, want het is eintlik 'n belangrike nevenkarakter in die boek. Maar ja, soos Mark gesê, dis jou 14e roman, hartlik geluk daarmee. Jy het 'n baie interessante erkennings geskryf aan die einde van die roman. En een van die goed daar wat my geprikkel het, is jy skryf daar deur die boek, het eintlik sy ontstaan gehad as 'n tipe koorsdroom. Kan jy iets van daai omstandighede vir ons vertel, wat die kiem van die boek was, die koorsdroom? Nou, hierdie Bloemhof, wat so hard gewerk het aan hierdie boek, ek het al baie sulke vraaggesprekke gedoen, ek hou daarvan, om vir hom te sê, ek wil nie weet wat die vraag gaan wees. Ek wil nie vooraf weet nie, want dan vat het die spontaniteit weg. Maar ek hou daarvan om te weet wat die eerste vraag gaan wees. Want mense is op jou senuwees en is lekker. Toe vraag ek hom die dag, Etienne, wat gaan jou eerste vraag wees? Toe sê, we'll just wing it. So. Kyk, ek het 'n e-bike gekoop, lang terug. Ek is nou nie fiks soos die jong meieries, ek het batterye nodig. En dit was een van die vroeë e-bikes in Stellenbosch, ek dink dit was die tweede een. En ek ry eendag so op 'n wolktedag daar voor in Stellenbosch. En ek kom met 'n spoed, as julle weet waar Oud Nektar is. Maar so 'n klip, wat daar staan, so groot klip. Wat 'n baie interessante geskiedenis het. En toe ek nou so afkom teen spoed en vol oormoed, is ons nou wonderlik, hè? Want jy ry verby al hierdie fikse Vikings van Stellenbosch op hulle fietsse, en jy begin het so saggies te reën. En ek dink toe my selfoon, wat altyd so op my fiets se stang sit en 'n houertjie gaan nat reën. En ek vat toe my een hand en vat die selfoon uit om in my gatsak te sit, om het so te stel. En die volgende oomblik, toe, soos die fietsryers, ons na eie taal, toe stryk ek 'n klip. En toe is het gat oor kop. En ek sloeg, het was 'n verskriklike sloeg. En toe het ek my ribbekas ingeduik, wat nogal 'n baie pynlike ding is, ek lê in die bed. En ek kan nie nies nie, ek kan nie lag nie, ek kan nie eens gaap nie en so. En my goeie vrou gee vir my kodeïn pynpille, en ek is nie gewoond as sulke goeters. Nou lê ek daar op my rug, sy gee natuurlik so bietjie, alhoewel ek vra vir meer, gee sy so bietjie. En ek het toe hierdie dinge begin kry, ek nooit koorsdrome, en ek het op Facebook so 'n paar van hulle gepos, oor die biblioteek aan die einde van die wêreld. En dit is letterlik waar die boek begin het. Klink 'n bietjie Eugene, maar erg, maar dit is nie so ernstig nie, hoor, daar is al meer bobbejaan agter die bulk. Dis was 640 bladsye begin het. Ek het hierdie pragtige omslag in jou boek, met sy oosterse inslag, ek dink dit lyk baie mooi, as jy ons in Neffens die wêreld van Charlie Oen gaan neersit. Ek het vanoggend gedink, dat ons eintlik nou 2 lyk uitgegee, ons noem maar die Biblioteek aan die einde van die wêreld van Charlie Oen. Dit is eintlik 'n no-brainer om te doen. Maar sekerlik sal mense daai 2 boeke as 'n 2 lyk beskryf. Dink jy daar is 'n verwantskap tussen die 2? Ag, net vir my persoonlik, jy weet, ek dink ek het die ooste ontdek en was 'n paar keer in daai rigting, Hong Kong ken ek heel goed, en Shanghai en Beijing en so aan, dit is natuurlijk heeltemal 'n ander wêreld, fantastiese omgewing. En ons het so groot geword met die idee van die westerse samelewing en westerse denke en sekere sentraliserings in ons denke, wat sekere dinge sentraliseer. En om dan te gaan lees oor die geskiedenis en te weet dat in China was daar heeltemal ander dinge aan die gang en 'n ander tradisie. En as jy gaan lees oor die ou trade routes, die ou soutroetes en so aan, die silkroetes, die seiroetes, is dit 'n fascinerende geskiedenis om te sien hoe in die middeleeue, as iets verkeerd gaan in Shanghai, hoe dit iets in Parys of in Frankryk alreeds
ekonomies beïnvloed het. So daar is ou antieke roetes van nie net van geld en besigheid nie, maar ook van die gees en die intellek, waarvan ons eintlik so min weet. So ek kan nie sê ek ken China, ek nou gesê ek ken Hong Kong goed, dis sommer nonsens, ek ken nie Hong Kong goed nie. Ons ken nie daai wêreld nie. I became intrigued by it, jy weet, so begin kyk daarna. En Charlie Oom was die eerste boek wat hy voortgespreid het, en nou hierdie een is die tweede een. So ek dink die hele China wêreld, en terloops, ek is nie al mense in die Afrikaanse letterkunde wêreld, julle almal weet van die pragtige roman Die Dao van Daan van der Walt. Daar was ook een ander kort roman by NB Uitgewers onlangs, julle voormalige reklamebestuurder. En so daar is 'n bemoeienis wat gaan al groter word rondom China en Afrika. En daar is geen twyfel, terwyl ons hier beklei oor kolonialisering en ontkolonisering, wag die groot kolonialisering op ons. En daar is geen twyfel, jy voel 'n krag daar as jy daar is. Dit is ongelooflik. Ek dink die roman begin met 'n geweldige tergende toneel wat daar speel aan die Bund in Shanghai. Daar staan aan die einde van die storie het jy nou begin lees trek die gety wat van die Oos-Chinese See instoot. Toe die stadig suidwaarts, sy dryf op die swart water van die Hangpu rivier wat teen die Bund in Shanghai verbyvloei. Haar ledemate is swart en stokkerig uitgesprei. En dan eintlik met so 'n sirkelgang, dan keer ons baie naby aan die einde van die roman weer terug na daardie toneel. Ek dink dit is besonder waagmoedig, eintlik om met hierdie troebel vooruitsig, jy weet, vir 'n karakter weg te spring. Was jy nie skrikkerig dat dit 'n spoiler alert vir die leser sou wees nie, of was dit juist 'n doelbewuste poging om seker te maak leser raak nie sommer verknog in hierdie karakter? Ek weet nie, is altyd die ding, wat doen jy eerste, nee, dit is baie moeilik. In 'n sin sou ek sê, dat dit 'n roman is, wat eindig met 'n dubbelpunt. Nou, ek dink daar's 'n mens in die kamer, wat nog nie, wat alreeds by die dubbelpunt uitgekom het nie. Maar die dubbelpunt sê vir ons, dat as jy daar kom, nou is dit, wat is die Chrysiosis, Litiosis, nee, die slang met sy stert in sy bek, nee, die ou mythologiese sirkel van die slang. Met ander woorde, we are going back to the beginning, jy weet, jy gaan terug na die begin, so die boek eindig met die dubbelpunt, en dit gooi jou eintlik weer terug na die boek, en dit is vir my 'n simbool van die herskrywing van ons beskouing van die verlede. Een van die groot temas wat ek altyd maar mee besig is hoe ons die verlede sien, hoe ons terugkyk, hoe ons verhale oor die verlede bly hervertel. Ons hele land is vasgevang heeltyd in die stryd. Hoe hervertel ons verlede? Nee, en in 'n sin word dit 'n toekoms wat nooit afgehandel is, nee. Want ons bly in 'n land wat ons nie eintlik weet altyd hoe gaan ons verlede lyk oor 'n jaar of 10 nie, nee, dit is kodine. So daardie wiel, daardie sirkelproses. En ek dink die toneel van Tuli wat dryf in die water van daai wonderlike swart water en agter daai Pudong geboue, daai futuristiese geboue wat jy daar sien, wat 'n groot gebaar was van mag en modernisering van China toe hulle dit gebou het. En jy staan hier by die neoklassieke Bund, die ou koloniale oewer van die rivier, en daar dryf sy nou. En die boek begin daarmee en die boek eindig daarmee. So aan die einde vind jy uit wat gebeur met die drywery. Hoe dryf sy dan nou? En so daai herhaling van die geskiedenis, ons kyk weer, ons kyk weer. Maar hierdie karakter van Tuli Kamale, na wie ons nou verwys het, sy is 'n falliste leier, een van die leiers van die Fees Must Fall daar by Aitjies. Maar toe jy haar geskep het, sekerlik moes jy oorweging gegee het in hele vraagstuk van kulturele appropriasie, een van die groot gesprekspunte van ons tyd.
Het jy vrede in jou gemoed gehad daaroor toe jy die karakter geskep het? Kyk, die teks werk met baie dinge wat ek dink taboe is in ons huidige omgewing. En ek dink 'n skrywer moet loop met wat hy het. Ek dink om te sê, kyk, ons gaan oor sekere dinge nie skryf nie. Is om daai wonderlike ruimte wat volg na die frase eendag was daar. Once upon a time, nee, dan gaan daar 'n ruimte oop wat vanaf oertye die mens se manier was om haarself of homself te plaas in die wêreld, om die wêreld te verstaan, om 'n verhaal te skryf oor hulself, om hulle eie narratief te skep. Nee, klink bietjie so CNN wat altyd sê, what's the narrative? En dan weet jy dis armored vehicles in storm, nee, en so aan. Maar ek dink daar is 'n hele ruimte na die frase eendag was daar, en om na mense te gaan beperk. En omdat ons praat nie net van skrywers nie, verhaalvertellers nie, ons praat van filmmakers, ons praat van skilders, ons praat van enigiemand wat iets skep. Jy sal dit ver kon dryf, as enigiemand wat wil struktureer aan iets, en hy of sy probeer iets struktureer van 'n wêreld waarvan hy of sy noodwendig direk deel is. Dit is 'n geweldige beperking. En ek het net gevoel, ek gaan myself nie daardie beperking laat oplê nie. Ek is 'n kunstenaar, en ek wil juist gaan daar waar ek dinge nie verstaan nie. Want skryf is 'n manier om te verstaan, en hoe kan ons mekaar die poging om te verstaan ontken? Waar gaan ons dan wees? En as ons dink aan die filmwêreld, hoe gaan jy 'n film maak oor Suid-Afrika as jy 'n wit filmmaker is? En daar is nie een swart karakter nie. Jy kan dus nie 'n Bellville so 'n toneel kry. Nee. In die ou dae sou jy op Bellville stasie kon gaan na die perron wat sê slegs vir blankes, en jy sou daar kon skiet. Deesdae leef ons in 'n wêreld wat bestaan uit mense van oral. Suid-Afrika het die grootste getal vlugtelinge as enige land in die wêreld, lees dit ander dag. So ons sit met 'n massiewe verskeidenheid mense, en dit is wonderlik. Ons moet daai kreatiewe ding, ek antwoord te lank, maar het is 'n lang kwessie. Ek en Kaya was nou in Malta, en is 'n eiland daar in die Middellandse See, soos julle weet, eintlik so groep eilandjies, 3 eilandjies. En ek is so getref deur hoe wonderlik Malta was. Dit is so 'n versmelting van kulture. Hy sit daar skaars noord van Afrika, baie naby aan Sicilië en naby die toon van Italië, en dis 'n versmel. Hulle het taal Maltees, wat saam met Engels die amptelike taal is. En jy hoor daai wonderlike Arabiese klanke van Maltees met Italiaans beide, Siciliaanse Italiaans bygemeng. Daai wonderlike amalgaam. Dit blaf geluid. Nee, ook verskriklike guttural noises, maar pragtige vermenging van goeters. En dis hoe ek die Suid-Afrikaanse gemeenskap sien, en ek dink nie ons moet mekaar uitproklameer nie, om so te stel. Ja, dit gaan waarskynlik 'n vreeslike politieke verhaal vra, maar die twee karakters, sy is onder meer ook 'n sensitiwiteitsleser in die teks. Nou, ek dink dit is 'n geval van die werklikheid wat die kuns naboots, eintlik kuns wat kuns naboots, maar jou manuskrip het ook in die hande van twee sensitiviteitslesers beland. Ek wil net meer gehoor het hoe jy daai proses ervaar. Ja, ek het gevra daarvoor, want as ek nou gesê het wat ek sê, moet jy nou weet, jy as wit man wat nou skryf oor mense uit 'n ander omgewing, met 'n ander geskiedenis, met ander swaar kry, ander pyn, jy gaan skryf oor die lig wat jy het. En jy moet baie versigtig wees, jy moet baie respek hê. En dis waarom ek gevoel het, dat ek mense vra wat slimmer as ek is, om vir my te wys op my blindhede. Want blindhede gaan daar wees, uiteraard weens wie ek is. So ek het gevra vir twee sensitiviteitslesers,
albei hoogs intelligente vroue. Dit was 'n baie interessante ding gewees, die kommentaar, en ek het na sekere van die goed geluister en natuurlik na ander goed nie geluister nie. Die een het gesê is 'n baie dapper boek, alhoewel sy my gewys het op foute. 'n ander een het gesê dit lees soos 'n melkskommel, alhoewel sy my gewys het op foute, seker maar klontjies in die melkskommel. Maar ek het dit geweldig waardeer, dat hulle albei eerlik en reguit kon wees en vir my sê, so voel hulle oor die boek. Die gebruik van UCT, die Universiteit Kaapstad, as 'n ruimte in die roman, die fees was vol beweging en so meer. Jy is nog emeritus professor in die Universiteit Kaapstad, maar jy bevind jouself deesdae op Stellenbosch. Nou, was dit vir jou nodig om 'n fisieke afstand te kry tussen jou en die Kaapse kampus voordat jy hierdie boek sy beslag kon? Ag, ek weet nie, ek het toevallig vir my losgemaak van UCT kort na die val met die fiets. En die val met die fiets het gebeur tydens die valliste beweging. So dit was 'n gevallery, skrik vir niks. En ek het toe nog besig gewees, as jy reg onthou, met Charlie Oom. Dis een van die redes hoekom ek weg is by UCT, behalwe dat ek net te veel verpligtinge gehad het, ek kon nie meer alles hanteer nie, en ek moes kies. So ek is weg van UCT, terwyl ek nog besig was met Charlie Oom. Ek het ook gevoel, ek gaan Charlie Oom nie kan klaarmaak as ek bly met campusverpligtinge nie. En ek is toe daar weg, en toe het 'n wonderlike tyd vir my gevolg. Ek het baie ander werk gekry en gedoen, en dit was, dink ek, en ek hoop het is nog steeds een van die mees kreatiewe fases van my lewe. So vir my was dit 'n goeie verademing om weg te kom van 'n kampus wat, dink ek, met groot eerlikheid en swaar kry stoei met dit wat hulle geërf het. Om te praat van die stoei daar, sê jy sê karakters is Dr. Stephen Elliott, hierdie old school liberal docent, is hy vir jou verteenwoordiging van die ou? Nee, ek weet nie, Stephen Elliott hy is hoof van die komitee vir campus semiotiek. Nou, ek weet nie of almal weet wat semiotiek is nie, dis soort van die syne wat iemand of 'n plek uitstuur, nee, so die geboue se name en die ivy leaves en alles wat so geweldig koloniaal lyk. En die arme man, en hy's maar Elizabethiaan, nee, hy's 'n old school Engelse docent, en hy wil graag terug gaan York toe. Want julle weet, sy ouers kom daar vanaf in York. Sy ouers het so 'n kafeetjie langs die kathedraal in die stadjie York. En Stephen Elliott wil teruggaan, hy het so 'n tweed baadjie. Chris van der Merwe is op niemand gebaseer by UCT, is op ontspanning. So, maar hy's 'n old school liberal. Nee. Wat 'n wonderlike ding is, iemand wat al die gewigte en teenwigte in ag wil neem en baie versigtig is, wat glo in die alteram partem beginsel, jy hoor altyd die ander kant, en jy dink mooi, en jy gee spasie en ruimte vir almal. So, miskien word dit 'n bietjie satiries behandel, maar almal word satiries behandel in die boek, daar is 'n klap satire, maar is definitief nie op byvoorbeeld Stephen Watson of Peter Anderson of selfs nie so John Hambidge gebaseer. Ek dink dit is 'n bietjie geskimp in daai rigting, maar hier is 'n absolute karnevaleske, amper sê rogues gallery van karakters in hierdie boek. En ek dink een van die vernuftige goed is dat jy dit reg kry om die karakters so goed te definieer, dat aanvanklik was daar 'n rolverdeling aan die einde van die roman, maar ons het saam besluit, dis nie werklik nodig nie, dat is so goed uit mekaar gehou. Een van die goed wat ek wel oor gewonder het, is hierdie veelheid van karakters. Het jy begin by twee sentraal, is nou baie na Tuli al verwys, maar kom ons sê Tuli se teenwig is eintlik Jan Brandt, prokureur, Afrikaner in sy 40's. Hy's 'n
so 'n bietjie van 'n taalbou, wil mens amper sê, maar Afrikaans is vir hom baie na in die hart. So hy en Tuli is nogal opponerende kragte in die boek. Maar die ander personages het jy hulle eintlik as ondersteunende karakters om hulle twee te ondersteun, of werk dit in jou kop sodat jy min of meer twee kampe het? Nee, regtig nie. Ek dink dis ook, dis die verhaal is die verhaal van twee mense wat albei ontuis voel. Tuli as 'n jong swart vrou, haar ouers het in wandelingskap gegaan toe hulle jong was. En hulle het hulle lewe oor see gemaak in diens van die ANC. Eers Parys, toe Londen en so meer. Sy is gebore daar. En toe met bevryding het hulle teruggekom in die grond gesoen by wat was dit, Jan Smuts lughawe in Johannesburg, en hulle deel geword, ten minste haar pa van die ANC elite. Nee, na die president speel golf met nommer 1 en so. Sy swat op Justie campus, sy voel 'n bietjie soos 'n imposter. Want sy het hier in die skole beland as 'n jong meisie en sy het altyd gevoel sy is uit. Sy is nie soos die ander Suid-Afrikaanse swart meisies nie. Sy deel nie die presiese geheue nie. Sy het die imposter syndroom, nee. En sy probeer nou hard op die campus om die nuwe Winnie Mandela te wees, soos wat sy inderdaad deur die New York Times genoem word. So dis Tuli. Sy het daai ontuisheid wat sy probeer druk na 'n soort tuisvoel en 'n behoort en 'n erkenning. Een is nie, ek hou nie van die woord taalbil nie, want hy dra nie grys skoene nie. Hy is 'n kick-ass lawyer, hy is 'n jong prokureur in die sogenaamde Glaspaleis, daar langs Media 24 gebou, het nog so gebou opgesit, en hulle het die swank pad, dis die mooi Amerikaanse term, swanky en 'n pad. Hulle sit in die swank pad heel bo, en hulle kan selfs Manusbriesig, so bruin koringlande sien, hulle sit so hoog. So hy is 'n prokureur daar, maar hy het die ding oor taal, en hy glo dat daar plek gemaak moet word vir meertaligheid in ons land. So hy soek 'n tuisvoel, en hy maak dan 'n helse fout. En ongelukkig word hy dan nou geteken, en sekere magte dryf die energie aanlyn teen hom, en word hy afgeskilder as nie net iemand bekommerd is oor kulturele verskeidenheid, maar inderdaad is iemand wat miskien selfs, wat is daai lot in Joostenburg vlakte se naam, is dit die, wat se boere, die vryboere, hy is ook selfs lid van die vryboere, en miskien is hy toch besig om vir Afriforum 'n projek uit te werk, en so aan. So dit ontstel hom geweldig, dat mense hom so moet afskilder, en so, hy soek op die boek, soos twee mense wat, nou tussenin het ek 'n galery geplaas van mense, van ander karakters, wat vir my heerlik was om te skep. Hulle het ook maar net die storie ingeloop, want dit is hier om ons, miskien selfs hier vanaand. So dit was nogal 'n lekker proses geweest om die verskeidenheid en almal sukkel. Nee, ons land is in 'n baie moeilike fase, geweldig onvoorspelbaar, en almal sukkel met behoort en met waar na toe en wat gaan gebeur, en elkeen van die karakters is besig om op hulle manier 'n potjie te probeer krap. Ek hoop ek het al die karakters met respek behandel, ek weet nie. Ek dink ook omdat die stukkie blakerteks verwys reeds daarna, wat Etienne gesinstel is, dan eintlik hierdie tweet wat Jan die wêreld insteek, en dit word beskryf as sy tweet skiet soos 'n haai deur 'n wolk sardientjies, en dit verander sy lewe onherroepelik. En ek dink dit is ironies dat iets wat veronderstel is om 'n blote impulsboodskap, 'n weggooi gedagte, iets vir kindsvertering te wees, dat so iets
blywende skade kan aanrig. En ek het gewonder, is dat dalk uit plaaslike voorvalle wat jy inspirasie geput het vir hierdie scenario? Ja, ons weet toch self, daar is al tweets gestuur en dat mense toe nou in groot moeilikheid beland het. Ek sien tweets, of tweetery, of tweetereerdery, moet jy sal sê. Ek sien dit as 'n nuwe vorm van graffiti byna, en ja, hy is nie die eerste een wat in so iets en dan absoluut verras is oor die effek, en absoluut verras is hoe dat hy dan deel word van 'n spel, hoe dat hy die hele affære word gedryf, en die roman gaan eintlik oor waarom hierdie tweet wat hy dink onskuldig is, en elke leser moet maar besluit vir hom of haarself hoe onskuldig hierdie tweet is. Ek het my eie gedagtes daaroor, maar hy is verras wat hierdie tweet doen, maar dis omdat hy vasgevang word. Ek dink het staan iewers in die roman op 'n stuk gras waar twee olifante veg, en hy beland in die middel, hulle trap die gras plat, So, hy word oorweldig deur magte wat groter as hy is, en ons sal seker daaroor gesels wat hierdie eintlik 'n stryd is waarbinne hy beland. Ek kan nog goed onthou dat ek die eerste, is hy nog aan? Ek kan nog goed onthou toe ek die eerste keer het gelees het, my herinner aan daar was ook Jamie Huis film, dit was Funny People gewees, en van die dit was God was be crazy. Maar Funny People, hierdie ouetjie, daar was 'n gebou wat hulle ten gronde sou bring, maar dit vir die ou wys gemaak, daar's 'n hefboom wat in die naby moet gaan, en die oomblik toe die hefboom natuurlik stort hierdie gebou in duie, en ek onthou net hierdie vertiele gebaar van my hefboom weer op te pluk, om dit weer ongedaan te maak. So ek het hierdie beklemming gekry terwyl ek daai toneel gelees het, gedink, en daar is nie eintlik 'n manier wat jy dit ongedaan kan maak. Wat ek jy wil gevra, sê jy dink, dis waar om te sê, 'n tweet, en kom ons sê nou die konsep van 'n biblioteek, van waar die titel verwys, lê aan verskillende pole van 'n kommunikasiespektrum. 'n mooi vraag wat onlangs nou gestel is in jou boek, en is swaar op ons onseker wêreld. Is daar nog plek vir iets so solied, oud en staties as 'n biblioteek? Dit is nou 'n affære, want as mens die boek lees, amper sê ek die manuskrip, maar hy is nou 'n boek. As mens die boek lees, sal jy sien daar is voortdurend verwysings na die biblioteek in verskillende forme. Een van die biblioteke waarna byvoorbeeld verwys word is iemand in die roman, ek kan nou onthou wie nie, dink, daar seker by die einde-gebou 'n groot biblioteek, waar al die kommissieverslae van die regerings deur jare geberg word. En wat doen 'n regering as daar iets wat baie moeilik is? Hulle stel 'n kommissie aan, en almal weet wat gesê word by die kommissie kan nie in 'n half gebruik word as getuienis nie. So die kommissieverslag word mooi gebind, oorhandig aan die president, en hy gaan na hierdie mitiese biblioteek aan die einde van die wêreld. So, maar die biblioteek in die roman het baie verskyningsvorme, dis maar 'n kleintjie. En uiteindelik, ek wil eintlik nie sê wat die biblioteek uiteindelik word nie, want lesers word gelei in een rigting, en dan so, en ek meen die laaste kwart van die boek, blyk dit dat die biblioteek aan die einde van die wêreld is eintlik iets heeltemal anders. En is 'n ander bedreigende ruimte wat groot implikasies vir die mens het. Nou, op 'n totaal ander noot, een van die fascinerende goed in die boek is die fascinasie met hierdie pikenier Leclerc, hierdie plastiese snykundige met fossas. Nou, fossas, vir die van die wat nie weet nie, waarskynlik weet die meeste van die dit nie, is eintlik die agterknie. En dit is 'n element wat jy in 'n stadium met Charlie Oom gebruik het, om net om te weggeneem en geberg vir hierdie boek.
Ek moet jou vra, waar het jy op die idee van die fossas afgekom wat so mooi in hierdie boek sy beslag kry? Ja, kyk, die een brand klim op die vliegtuig en hy gaan na 'n konferensie oor dinge in Budapest en langs op 'n land 'n man met so lang neus en die man sê hy's 'n plastiese chirurg en hy het die konsep van die fossa en die fossa sy gaan hierdie nuwe kyk, digters skryf oor oë en lippe en al die mooi liggaamsdele, pragtig van Shakespeare afseker, selfs 'n hooglied, maar niemand het nog oor die fossa as erotiese sone geskryf. Hy sê, he is about to change this. Dit gaan die nuwe erotiese sone nie. Fossa is die agterkant van jou knie, wat weggesteek is, mooi intiem, soos ons almal nou sit. Maar daai mense wat daar staan, hulle fossas wys nou na die muur en hulle staan. Nou 'n fossa, kyk nou mooi na jou geliefdes. Want dit is nou die mense wat naast staan. Kyk nou na 'n fossas vanaand. Dit is 'n ongelooflike ding. Dit is baie mooi, né? Is dit nie? En maar hy's 'n plastiese chirurg, so as jy nie hou van jou fossa of jou fossa, jou fossas, gaan hy dit vir jou verander. So het gaan oor artifisiële intelligensie en jy kan oor 'n lys gee van mense se name. Ek is mal oor Roger Federer, ek is ook mal oor Nadal. So al hulle, jy moet foto's soek van hulle fossas, jy voer dit in 'n sagteware program in, kunsmatige intelligensie. Jy beantwoord 'n paar vrae, hoe jy jouself sien, as jy 'n fietsryer, as jy atleties, as jy 'n afgetrede professor wat probeer gedigte skryf, eerder romans skryf, hoe is jy nou? En dan skop die masjien vir jou 'n ideale fossa uit. En hy as plastiese chirurg sal jou onder hande neem en fossa. Ja. Maar soos alles in die lewe het dit groter implikasies. Nou hy het nou hierdie nie-put day op Facebook, né? Maar jy weet op agterkniedag kan jy jou fossa pos. Maar nou werk die boek, ek weet nie, Etienne het nog nie gekom met die groot thema nie. Kyk, is 'n dik boek, net so die groot thema. Die groot thema in die boek is die identiteit. En dit gaan oor surveillance capital en data wat die nuwe olie is. Nee, groot gevegte vorentoe gaan nie oor die Capri strip gaan of 'n stukkie van die Koerdiese area daar in Syrië en Turkye, spiesvulle en so aan. Groot oorlog gaan oor die besit van data. Want dis die nuwe olie. En die groot tycoons is die mense wat die data besit. So identiteit is belangrik en hierdie pikenier is eintlik daarmee besig. Want elkeen van ons se fossas lyk anders as alle ander mense. So dis soos jou vingerpunt, dit is soos jou iris en so. So identiteit is hierdie groot spel. Dit klink totaal gek, dit is ook. Nee, ek is eintlik 'n perfekte plaasvervanger, dit is reg onthou. Jy het 'n tydjie terug gepraat oor dat jou vingerafdrukke wys nie meer so mooi nie. So jy gaan ook waarskynlik makliker met jou fossas. Ja, as jy jou vingerafdrukke. Dit is van baie, ek is 'n paper pusher, so is van baie papier hanteer, dink ek, en baie mense sukkel daarmee, kan jy sukkel met die paspoort situasie, want jy het nie meer 'n vingerafdruk nie. Verlies van identiteit, baie simbolies. Ek dink wat aansny daarbij, iets wat my baie interessant is, die vraag, dink ek wat in die boek na vore kom, is waar trek jy die lyn tussen, kom ek noem dit maar, burgerlike beveiliging en die beskerming van jou reg tot privaatheid? Ek verkies om my eie opinies in die boek te hou, maar my karakters is daaroor baie bekommerd, want kyk,
kunsmatige intelligensie gaan vir die mensdom baie dinge doen. Die gaan baie bring, maar dis iets wat nie gereguleer word nie. Soos dit met die internet gaan, is die geeks, is heel voor, né? Met alle tegnologie en alle tye het dit eintlik maar so gegaan. Jy het jou mense wat voorhardloop en dan moeg agterna kom die reguleerders, né, die regsmense, so. Kyk vir Facebook, kyk waar hardloop Facebook. En ek dink al wat Mark Zuckerberg doen is om te kyk hoe hy homself kan verdedig en kan verduidelik aan reguleerders en verskillende instansies wêreldwyd wat werk met allerlei goeders. So agterna kom die mense wat orde wil skep en so aan. En die gevaar is dat ons met kunsmatige intelligensie so vinnig hardloop, dat dinge exponentieel so vinnig rol nou, dat dinge gaan gebeur waarop die mense om die behoorlike kontrole of beheer het nie. En dis een van die kommers van hierdie boek, want die boek gaan eintlik oor die feit dat uiteindelik die konsep van privaatheid gaan 'n historiese artefak word. As ons nou 5G gaan kry, 5G so en ons gaan oral kameras kry wat dadelik gesigsherkenning kan doen en dit invoer, gaan privaatheid verdwyn. Jy gaan aankom na 'n winkelsentrum en op jou foon, die winkelsentrum, jy gaan herken word. Onmiddellik gaan jy sien, jy hou van hierdie soort hemp, jy hou van hierdie kleur, jy het voorheen hierdie broek gekoop, gaan na rak 15 en 13, want dis waar die nuutste klere hang van hierdie handelaars wat so werk. So, ons gaan sit met 'n onmoontlike situasie baie gou, waar privaatheid is so 'n historiese artefak gaan werk. So, terwyl Tuli en Carol so te kere gaan oor identiteit in Suid-Afrika, Maklei, oor behoort en so aan, is daar, en dis die tema van die boek, wêreldwyd die groot spel rondom identiteit. En dit bring ons nader aan die konsep van wat is die biblioteek aan die einde van die wêreld. En dan wat identiteit betref, daar is twee karakters wat, kom ons sê, gekompromitteerde identiteite het in die boek. Een is dan Jan Brandt, en miskien moet ons nie sê presies wat met hom gebeur, ons laat dit oor aan die gehoor om te lees. Die ander karakter wat besonder interessant gebruik word in die boek is Snaar Windvogel. Nou, Snaar Windvogel natuurlik ontstaan gehad in Stede van die Liefde, en toe het sy weer 'n draai gemaak in Klimtol, en toe nou weer in hierdie boek. Is dit iets wat beplan was? En miskien kan jy toch ietsie praat oor wat met die karakter gebeur. Het gaan natuurlijk ook oor identiteit, nee? En miskien die van u, ek weet nie hoeveel mense het in Stede van die Liefde gelees nie, of dit onthou nie, maar sy was Saartjie, nee, Windvogel, die viool-dogtertjie, wat toen nou weggeraak het daar teen die N1 by Maatjiesfontein se ingang, en sy beland in Kaapstad, sy is ontvoer, en later in Klimtol is sy verder gevoer, en daar is sy reeds snaartjie, sy is toe Snaartjie genoem, omdat sy so lief is viool speel, vir viool speel, en in die boek meld sy nou aan onder die skalpel van Etienne Leclerc, die plastische chirurg, en sy is in transisie. Sy werk met die identiteit van iemand wat vastgekeer is in 'n liggaam wat sy nie voel haar huis is nie. Nee. So, Snaar is hier iemand heeltemal anders in hierdie boek. So, dit gaan oor die verandering en die identiteitsverandering en identiteitsconstructie eintlik, nee, want ons leef toch in die era van constructie van identiteit. Almal hol vanaf Facebook toe en plaas iets wat niks minder is as constructie, nee. Image crafting, allerlei goeders, en
Op die oomblik het ons nog 'n bietjie beheer daaroor, maar dit gaan gou gebeur dat ons nie meer beheer daaroor het self. Ek dink iets wat by ons nog nie uitgekom het, behalwe die verwysing na die begin en die einde van die roman, is dat hier ook 'n thriller element is. Daar is naamlik hierdie kruisboogmoorde wat gepleeg word. En wat ek interessant gevind het, buiten die feit dat daar is 'n klomp jaar terug natuurlijk plaaslik baie spraakwekkende kruisboogmoord was, maar jou keuse van die kruisboog as 'n moordwapen is, en kyk, dis nie sommer hier jy kruisboog nie, dit voel tog, al is dit nou tegnologiese produk, maar is dit tog iets oudmodies omtrent, so amper soos 'n Ou Testamentiese vergeldingsinstrument, is daar 'n bietjie van 'n kontras met dit teenoor die, kom ons sê, die aansny van die aanraak by die snypunt van die tegnologie in die boek. Hoekom die keuse van die kruisboog? Ek dink dit is meer grillig om iemand te skiet met 'n kruisboog as met 'n netjiese pistoolskoot. Ek weet nie, ek dink 'n kruisboog daardie, miskien is dit in ons kollektiewe geheue, is 'n verskriklike affære. En hierdie een is 'n baie moderne kruisboog, jy kan klein vou en hy's van ligte metaal, en maklik ronddra, en is 'n baie effektiewe wapen. Ons moet net seker maak dat Dion Meyer en Karen Breiner notas neem terwyl jy praat. Dion het nie idees nodig, hoor. Ja. So ek dink die thriller element is dat dit so vreeslike instrument is, nee, die kruisboog. En is natuurlik, dit moet iets anders wees. Die moorde word met rede gepleeg. Daar's 'n plan daagter. So arbitrair soos wat hulle ook al is tog 'n plan, en dit sou minder van 'n ding gewees het as dit met pistoolskote was. Nee, so 'n spesifieke kruisboog, almal nie kennis. Wat is hierdie grillerige ding wat gebeur? En rondom dit, kom ons sê, dis deel van die modus operandi, maar daar's hierdie hangende hane, en dan wonder mense oor die simboliek daaromtrent. Kom ons sê, dit is die moontlik die calling card van die... Dis die calling card, daar is ook graffiti van kruisboë teen mure, natuurlijk die hangende hane gaan oor die geslagsoorloë wat ons so sien op die oomblik. Ek het so hangende haan gesien in Shanghai, in 'n kunsgalery. En dis wat ek die idee, dit word ook gesê in die roman, dat die persoon wat alles organiseer, die groot spinnekop in die web, het in China dit gesien, die konsep van die hangende haan, en dit toen hulle gebring na Suid-Afrika. Een van die goed wat ek in die erkenningsraad gelees het, is die dogter Menan benewens die inspraak en die omslag ontwerp, wat ons baie dankbaar vir is die verwysing na die begrip skin cred. Dat is 'n baie mooi term, as ons 'n bietjie inspel op street cred. Wil jy miskien iets sê omtrent wat skin cred dan presies sal wees? Ek weet nie, ek sien min mense nie gehoor wat skin credit vanaand, so ek hoor dalk te verduidelik wat dit beteken. En dan het hierdie wonderlike konstruk, die instituut vir aanmoediging. Dit is geleë, lees ons in die Chinese stad wat naamloos bly, en Tuli word aangemoedig eintlik om die naam van hierdie stad te vergeet. Ek dink dit is 'n organisasie wat George Orwell waarskynlik met vrug sou kon aangewend tot een van sy boeke. Wil jy miskien iets verklap rondom inspirasie vir daai organisasie of instelling? China is die inspirasie, maar dit sit aan die einde van 'n lang treinrit. Nou kyk, as jy in China een van hierdie vinnige treine klim, gaan die spoed so 300 en ek weet nie wat km/h nie, en die tol deur die rook, nee. Dit is ongelooflik die besoedeling om so 'n stad te bereik, wat afgeleë is, ver van die bekende stede, en as jy in so 'n stad kom, dan is alles platgeslaan, word herbou, dit is 'n vreemde omgewing, en Tuli kom daar met Han, hy is 'n tegno-sosiale ingenieur, wat spesialiseer in slim stede, Ramaphosa wat so graag 'n stad wil bou, en weet julle waar dit vandaan kom,
Hy het seker ook op daai trein gesit. En dan kom jy in so 'n stad, alles is plat. En is 'n surrealistiese omgewing. En Tuli en Han gaan in die hotel in. En hulle ontdek daar's nie 'n dining hall in 'n hotel nie. Nee, in die hotel nie. Dit is 'n klein kamertjies waar daar klein groepe kan eet. Groep van nie groter as sê maar so 10 mense nie. Daar's terloops in Sepend is daar so 'n Chinese restaurant waar daar ook een kamer is met so tipiese ronde tafel. Kom absoluut uit China. Kan daar sit 'n klein groepie privaat lekker gesels. En toe die kom by die hotel en hulle is op pad met die Instituut van Aanmoediging. En die Instituut van Aanmoediging is 'n baie belangrike instelling in die roman en sy weet nie waar dit is en Han sê nie hoe nie, kom net saam en hy druk 'n knoppie en so die deur gaan oop. En hulle stap in hierdie ruimte in waar daar duisende jong Chinese geeks agter rekenaars sit. En dit is dan Tuli's kennismaking met die Instituut vir Aanmoediging. Etienne, wanneer jy lees, is het hardop gewonder met die besonder onorthodoxe roman, wat ek dadelik wil sê, Etienne het nog nie vanaand duidelik geblyk het, en dis een van die mees aktuele boeke wat jy ooit sal lees. Maar hy het gewonder of eerder as 'n boek 'n aanlyn verhouding met die lesers, of nie dit moes betree nie. So my vraag is, waarom die boek, waarom die papier, is dit die romantikus in jou wat nog steeds iets van blywende waarde in die hand wil hê? Ja, een van die biblioteke in die boek is die biblioteek aan die einde van die grondpad. En terwyl ek nou so gelê daar op my rug met die kodine, my stukkende ribbes, toe droom ek nou van die biblioteek in die Karoo, wat elke boek wat al ooit oor die Karoo geskryf is, elke boek, of dit nou gaan oor wolboerdery, of sprinkaanpla, of lucernboerdery, of plante, of oesmantekeninge, of dit nou gaan 'n boek van Oliver Schreiner is, of Eben Venter, Alweg Louw's gedigte, en al die goeders, Birchall's reise, al die goeders, al die mooie tekste, alles is in een biblioteek. Ek soek nog 'n tycoon wat vir my gesê het, kom ons doen dit. En ek wil daai skuur van Charlie Oom, aan die einde van Charlie Oom, daai klipskuur wil ek gaan restaureer. Ek het dit uitgewerk. Lien Botha se man gaan vir my die argitek wees. Okay. Ons gaan eers die plek koop by die spoorweë, Lien Botha se man gaan die argitek wees, ek gaan geld kry. Ek gaan die res van my lewe spandeer om ou boeke te soek, ons gaan hulle almal daar sit. So dit is die biblioteek wat boeke versamel, maar hy versamel ook ander goeders. Hy word 'n soort museum in die roman, maar die idee van die boek is dan baie sentraal daar. Eintlik die liefde vir die boek en wat die boek verteenwoordig is wat daardie spesifieke biblioteek aan die einde van die grondpad verteenwoordig. Moenie worry nie, so 'n paar jaar terug by Frankfurt, Marga weet alles, het almal gesê e-boeke, 10 jaar gelede. Daarna e-boeke lyk vir my mense hou van papier nog so. Maar nie noodwendig as ek 'n dik boek. Ek hoop wel een van die Stellenbosch boys, iemand daar met 'n goue das wat die boek lees en het geniet, sal dalk vir 'n bietjie geld verskil. Etienne, eerstens baie geluk, dis jaar, as ek reg verstaan, is die 20ste bestaanjaar van dit net vir jou. Uit in Januarie 1999. Ja, 20 jaar. Ja. Sonder hoa, let op, sonder hoa, 20 geword, ja. Ek het toch gewonder, terwyl ek 'n roman gelees het, jou, die tweede stoel waar jy na so lank sit, jou leef in daai virtuele ruimte, wat 'n invloed het daai agtergrond gehad op die skryf van hierdie boek spesifiek? Nee, ek dink heel wat, ek is maar geïnteresseerd in goeders, so, maar dit net, kyk,
dit is maar 'n harde, is maar syfers en mense en so aan. So dis maar op 'n ander vlak wat die bestuur van so iets is. So dis nie op die vlak van, jy weet, opwindende, ek is te dom om van dit net iets werklik tegnologies innovatief te maak. Ek wens iemand kan kom en dit gryp en iets heel verbeelderiks maak daarvan. Ek is te dom, ek is van 'n ouer generasie, maar ek is in die internet, van het ek gehoor het van die internet in die jare 80 van die vorige eeu, was ek geweldig geïnteresseerd. So Litnet was dit daai sin eerste, voor die koerante begin het met webteenwoordigheid. Ons was werklik eerste. En dit kom uit daai belangstelling. As ek slimmer was ons nou nog eerste, Nou, ek dink hier is 'n boek wat homself beskryflik moeilik gaan uitput in een gesprek. Dis hoekom ons nog 2 gesprekke het in die noorde van Desember. Ek dink wel iets wat die gehoor sal prikkel. Jy kan miskien vir hulle iets vertel van die bordspel Kandla wat in hierdie boek sal slag kry. Wie die skepper daarvan is en hoe hierdie bordspel dan nou werk. Ja. Ek wou eintlik gedog jy maak nou klaar en ek was reg om net vir jou te bedank vir al die harde werk aan die boek. En Etienne Bloemhof wat saamgewerk het hier aan die einde. Ek het nog nooit op bladsyproewe eintlik aan tekste verander nie. Ek was altyd trots daarop dat ek gee 'n manuskrip in en ek worstel om deur met my buitelesers, dan verander ek geweldig baie, maar as ek nou finaal lites contestado, die sluiting van die pleitstukke bereik, dan gee ek hom in en ek hou nie van veranderinge op bladsyproewe nie, want as reg is as jy een woordjie verander en glip alles oor en dan raak het in. Vader, maar hierdie keer het ek nou die bladsyproewe geneem en want ek het nog steeds bly lees oor alles. Oor al die interessante goed, het so fascinerend is en ek het steeds frasetjies bygesit en Bloemhof moes baie hard werk. Maar oké, kom ons kom by Kandla. Een van die karakters in die boek is speelgoed vervaardiger. Hy is uitgeskop by die departement Binnelandse Sake, dan in Durbanweg in Welwel, want hy te veel geweet. En hy is nou so 'n ou Afrikaner wat daar sit in 'n klein kantoortjie. En teen die muur staan daar, "In God we trust, the rest by cash." En daar sit hy. En hy het hierdie speelgoedbesigheid, vervaardigingsbesigheid. Een van sy goed het in die boek is speletjies, soos Monopoly. So op die patroon van Monopoly, en ek is nog altyd geïnteresseerd in spel. Kyk, Klimtol was oor die ludieke, die speelse, homo ludens. Nou, so spel, dink ek, onderlê ook in die Monopoly struktuur, onderlê miskien 'n deel van hierdie boek. Maar hy ontwikkel nou die Kandla span, spel, en een beland langs hom ook op die vliegtuig. Dis my vliegtuigroman, een beland langs die interessante mense. En in plaas van 'n ou hondjie of 'n hoedjie in Monopoly, wat kry jy so top hat en 'n hondjie en het jy nou 'n Rolex horlosie of 'n AK masjiengeweertjie, jy weet, dis nou jou goedjies, en in plaas van die dobbelsteentjies het jy 'n dollosie wat jy gooi en so. En dan as jy nou daai kaartjies vat wat vir jou in Monopoly sê, you go to jail en so, jy betaal 'n boete, en in Kandla, jy weet, het jy nou, alhoewel jy gestort het, as jy toch HIV positief. Of jy moet voor die wapenkommissie verskyn om te getuig, of soiets. En as jy iets wen, dan wen jy hierdie plaas wat pas onteien is met prachtige buffels en goeders. So, hy ontwikkel hierdie Kandla speletjie, en dan aan die einde is daar nou nommer 1 wat daar in die swembad wieg en omring van 3 vroue in Lailos of 4 van hulle. So maar dis op 'n ernstiger vlak beweeg die speelse ding.
daar's ook 'n ander speletjie wat ek ontwikkel, 'n soort virtual monopoly. Met ander woorde, jy word gekonfronteer met verkeerde goeders wat jy sê en so. En dan as jy nou aan die ander kant uitkom en jy wen, dan is jy die virtual champion van die league. So monopoly wat is maar spel wat onder lê is. Etienne, ja, ons gaan nou die geleentheid gee vir vrae. Ek wil eintlik net na die teks verwys. Op een punt in die roman sê Dr. Eliot vir een. Jy moet aanvaar dat jou taal iets gaan word wat jy in 'n klein private ruimte sal gebruik. Ek wou eintlik eers wat jy gevra het hoe jy oor Afrikaanse skrywer oor die stelling voel. Maar ek wil eintlik sommer die stelling maak dat ek dink hierdie boek wys eintlik die teendeel. Dat ek dink Afrikaans het nog baie goeie krag, nog baie lewenslus in hom.